Opportunity Private Capital is 'n boutique beleggingsmaatskappy in Kaapstad wat unieke geleenthede vir private beleggers in die eiendomsontwikkelingsarena bied. En Nick Morgan, een van die stigterslede, hy's vandag hier by ons in die ateljee. Goeiemôre, baie welkom. Dawie, dankie. Altyd goed. Die Ontbytsake familie. Jy was al 'n paar keer hier gewees, so wat is nuuts? Wat gaan aan by julle? Ja, is heel wat aangaan. Kyk, soos ek voorheen genoem het, het ons beleggings geoffer op Kaapstad se ontwikkelinge. Dis die gebied waarin ons fokus. En hierdie spesifieke beleggingsgeleenthede wat ons offer, is nou in al 8ste jaar. En die gemiddelde opbrengs op daai beleggings gedurende daai periode is net oor die 17% per jaar. So dit het baie goed gedoen ten spyte van COVID en al die ander ekonomiese uitdagings. Ja. En die feit dat ons op die Kaap fokus, speel 'n groot rol. En jy sal ook beter as almal weet, Dawie, dat die omgewing se infrastruktuur groot invloed op beleggings het. En byvoorbeeld die Kaap. Die Kaapstadse munisipaliteit met al Eskom se probleme, hulle het voorsiening gemaak om daai omgewing ten minste een beerdrag minder as die res van die land te gee. So dis die Kaap vir die goed. Dankie. Ja, so die idee is natuurlik die beste opbrengse kry en uit die beter maatskappye. Is dit wat julle probeer bereik? Ek dink dis oor waarde toevoeg. Ons vat die toevoeg van waarde baie, dis baie baie belangrik vir ons. En met ons beleggings het dit nou bewys dat oor 'n geruime tydperk dat groot waarde aan beleggers verskaf is. Eerstens is die aantreklike opbrengs daan beleggingskapitaal. Dis alleenlik 'n groot 'n groot voordeel, maar dit beteken niks as die belegger se kapitaal nie beskerm word nie. So die hele struktuur is gebaseer op die beskerming van belegger se kapitaal en deur ontwikkelingsbates. So die ontwikkelingsbates is gehou as sekuriteit vir die belegger se kapitaal totdat hulle terugbetaal word. So daarom sal ek sê dat hierdie geleenthede met kompeterende opbrengste en sekuriteit beslis toevoeg waarde toevoeg aan beleggers, ja. Ja, as mens dieselfde tipe van opbrengs so oor tyd wil probeer bereik, dan moet jy seker spesiale prosesse in plek hê. Dis 'n baie goeie punt wat jy maak. Ja, en daar is. Dit is seker gemaak dat daar baie streng protokolle in plek is vir die vloei van beleggingsfondse. Daar is professionele, onafhanklike partye wat betrokke is. Hulle monitor en nagaan en magtig die vloei van alle fondse binne die projekte en hulle is die heeltyd betrokke deur die hele proses totdat die beleggers veilig uittreë. Is daar nou spesifieke beleggings wat beskikbaar is? Dawie, daar is. Ja, dis 'n beleggingssiklus wat nou oop is. Die minimum beleggingsbedrag is R100.000 en met geprojekteerde vaste rentekoerse aan beleggers van 14% per jaar. En ek moet sê hierdie beleggingssiklus is amper ten volle ingeteken. So die konsultante is nou beskikbaar om te gesels as iemand vra het. Die stygende rentekoerse, is dit 'n probleem vir julle? Kyk, ek dink dis die persepsie in die mark, né? Mense, hulle sien die stygende rentekoerse dan wil hulle bietjie terughou van verkoop. Ons is okay en dis hoekom ek weer vir die Kaap praat, want dis redelik goed. Ja. Nick Morgan, bestuurende direkteur en stigterslid van Opportunity Private Capital. Dankie dat jy weer by ons gedraai kom. Dankie, dankie Dawie. Cheers.